Ons kyk vandag na RPT teorie vraestelle se beantwoord. En hierdie presentation het ek vir julle voorberei om julle bietjie te help oor hoe jy vraestelle beter kan beantwoord en jou teoriepunte verbeter. Ek het hierdie opgestel uit ervaring uit wat ek opgedoen het vanaf eindeksamen teorie vraestelle merk. Ek is nou al 'n senior merker, dit beteken ek oversee ander merkers se werk. Oké, okay, so ek weet waarvan ek praat. Hier is vir jou 'n klompie algemene wenke. Die eerste ene, asseblief moenie vrae uitlos nie. Ek is seker jy kan iets gorrel en heel moontlik gaan jy dalk iets kan raak gorrel. Baie belangrik, nommer jou vrae reg. As jy geskryf het 9.4, moet ek 9.4 se memo gebruik. Al kan ek voor my siel sien dat jy 9.5 se antwoord geskryf het. OK, jy moet seker maak jy nommer reg. En dan begin elke hoofvraag op 'n nuwe bladsy. Kyk gou hier voor. Hier is 'n vraestel. Hier is vraag 6. OK? As ek omblaai, het ek vraag 7. Vraag 7 en vraag 6 word nie deur dieselfde merker gemerk nie. OK? Dis nie een persoon wat jou hele vraestel merk nie. Dis aparte mense. Jy moet elke vraag op 'n nuwe bladsy begin. Ek gee nie om of daar een woord op die bladsy oorgebly het van vraag 6 nie. Jy moet met vraag 7 op 'n nuwe bladsy begin. We are not saving the trees now. Okay? Wat ons mikpunt nou is, is om ons vraestel so netjies en verstaanbaar as moontlik vir merkers in die eindeksamen te maak. OK, en ek wil hê ons moet dit oefen vir rekord. So elke hoofvraag begin op 'n nuwe bladsy. Dis nie nodig vir die kort vraag nie, net vir die lang vraag. OK. Pas op vir nie vraag. Veral in jou kort vraag sal hulle mos sê watter een is nie 'n voordeel van aanlyn stoor nie. Goed, kom ons kyk na die kort vraag. Antwoord dit eerste. OK? Moet asseblief nie dit los en hardloop jy net nou uit tyd uit of iets. Dis die plek waar jy baie punte kan kry. So kort vraag altyd eerste. Nou, julle wat altyd sulke lieflike hieroglife vir my skryf. By die kort vraag afdeling is jou skrif die heel belangrikste. Want jy skryf net een lettertjie. Ek kan nie uit 'n sin se konteks uitfigure wat jy bedoel nie. As ek nie daai lettertjie kan lees nie, kry jy nie jou punt nie. Daai lettertjie moet duidelik gevorm wees. As jy nie weet nie, raai. Maar moenie meer as een antwoord raai nie. As jy twee letters langs mekaar skryf, dan maak dit nie saak of die eerste een reg is nie, ons moet dit verkeerd merk. Jy mag nie raai nie, mag nie twee goed raai nie. OK. Moet nooit vrae uitlos nie. So ding waar ek sien 'n hele kort vrae afdeling soos die hele vraag 3 is uitgelos, wil ek omtrent 'n hartaanval kry. As jy kyk na daai ene, dankie tog, dit was 'n ABCD vraag. Want geen mens weet of daai eerste ene 'n O of 'n D is nie. OK, jy kan nie vir my sulke goed doen nie. Jy moet duidelik skryf. Kyk hierdie numbering disaster. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sien jy so heen en weer? Nou picture gaga vir jouself. In die eindeksamen sit ek en merk al 7 ure lank aan 'n paar honderd ander mense se vrae wat reg genommer is van bo na onder toe. Wat dink jy is die kans dat ek daai een ouetjie wat so mal genommer het, gaan raak sien? Daar's 'n goeie kans dat ek dit gaan mis, né? OK, ek gaan probeer obviously nie dit mis nie, but it's not impossible. Moenie so kans waag nie. Asseblief. Nommer net straightforward van bo tot onder. Geen tierlantuintjies nie. Kort vrae, hoef jy nie spasies te los nie. Net straightforward bo tot onder. Yes. Nee, nie eers dit nie. Ek soek nie eers kolomme nie. Ons spaar nie nou bome nie. OK. OK, kort vraag waar of onwaar.
As jy nie weet nie, raai waar vir alles. Daar gaan heel moontlik ten minste een antwoord wees wat waar is. Dan jy een punt. Kyk. Ons kan nie vir jou punt gee as jy weet iets is onwaar nie. Jy moet die term saam met dit skryf. Nou, daar is sprake daarvan dat ons nie meer net die regte term mag regmerk nie. Jy moet die woord onwaar saam met dit skryf. So maak asseblief seker jy skryf onwaar saam met die regte term. Kyk. Dis nog nie 'n vaste reël nie, maar hulle het vir ons gesê hulle oorweeg dit. So ek's bang julle is die eerste groep met wie hulle dit doen of iets. So asseblief maak seker jy skryf nie net die regte woord nie. Jy skryf die woord onwaar ook. So, as ons kyk na die onderste voorbeeld, verander die onderstreepte woord om die sin waar te maak. 'n Drukker is 'n voorbeeld van 'n toevoertoestel. Moenie vir my gaan definisies gee van 'n toevoertoestel nie. Verander net die woord toevoer, net die geonderstreepte woord, verander dit dat dit afvoer is. Verander dit net dat die sin waar is, saam met die woord onwaar, sien jy? Onwaar, dubbelpunt, afvoer. Daar is die regte en die verkeerde manier. Kyk, nie lang sinne nie, net 'n woord. False sorting of onwaar, sorteer, straightforward. Goed, kom ons kyk na 'n paar lang vrae en wenke en tips wat ek vir jou kan gee. Jy moet 'n lyntjie ooplos tussen elke enkele vraag. Ek gee nie om hoeveel subafdelings daar is nie. Ek gee nie om of dit 9.5.2.A is nie. En 9.5.2.B nie. Jy gaan 'n lyntjie los tussen daai twee. En die rede hoekom dit belangrik is julle, is dit gaan oor die gemak van optel van punte. Kyk daai twee voorbeelde. Dis maklik om daai punte op te tel. Jy kan duidelik sien, dis die een vraag, dis die volgende vraag. Dis nie 'n wonder, kyk hierdie volgende twee mal mannetjies. Ek seker dit was oudjies gewees. Dis gewoonlik die seuns wat so lelik skryf. Geen mens weet waar begin die een vraag en waar eindig die volgende vraag. Dit vat soveel konsentrasie om uit te werk wat daar aangaan. Jy mis maklik vrae as jy dit moet optel. En dis moeiliker om te sien waar eindig die een vraag en waar begin die volgende vraag. Jy mag nie eers die goed groepeer nie. Jy mag nie eers subvraag groepeer soos die een aan die regterkant nie. OK. Ek soek 'n lyntjie tussen elke enkele vraag. Kapies. Sê vir my terug. Kapies. Dankie. OK. Nog net 'n waarskuwing. Hierdie was 'n jaar of twee terug in die rekord eksamen het ek dit raak gesien. Die meisie skryf oulike antwoorde en dan los sy spasies. Dan gaan sy terug aan die einde van die vraestel en brei sy haar antwoord uit. Probleem is sy raak moeg en dit lyk amper of sy 'n ander pen gebruik het. Dit kan lyk dit kyk obviously jou handskrif verander as wat jy moeg word. Okay? Maar dit kan lyk asof dit iemand anders is wat vir jou verder geskryf het in jou vraestel. So dit kan lei tot ondersoeke in 'n eindeksamen omgewing. So jy moet baie seker maak in 'n eindeksamen het jy ten minste twee penne wat presies dieselfde skryf, presies dieselfde brand penne en jy moet seker maak jy hou jou handskrif redelik konstant. Dat jy nie so drasties sommer heeltemal in 'n ander rigting en sulke goed skryf nie. OK, want dan dink hulle net nou dis iemand wat cheat. Dan word daar letterlik geïnvestigeer. Kyk, nou neem asseblief kennis. In die verlede mag ons aangehou lees het. Kom ons sê die vraag het gevra vir twee voordele of iets. Dan kon jy vier noem en ek kon gaan kies het wat is die twee wat reg is. Ons mag nie meer so merk nie, ok? Ons mag nou net die eerste twee merk as die vraag net vir twee gevra het. So, sit jou beste raaiskote heel eerste. Maar, ek het vir jou 'n tip though. Wat jy kan probeer, is moet dit nie in bullet skryf nie. As jy dit nie in bullet skryf nie, en jy sit dit half aan een lopende sin, en jy werk 'n derde feitjie daarin,
dan stel ek kans dat mense half nie gaan agterkom as drie aparte nie en die twee regte goed gaan merk. Okay, maar merk nog, sit nog steeds jou twee beste raaiskote heel eerste. Goed. Hier is een voorbeeld van mense wat vrae vergeet het. Nou, as jy agterkom, jy moet weer deur jou vraestel gaan en baie seker maak, jy het nie vrae uitgelos nie, of as jy weer deur jou vraestel gaan en jy sien, joh, ek kan hierdie actually beter verduidelik, of, oeh nee, ek het eintlik hierdie heeltemal verkeerd verstaan. Jy kan dit fix, dit is heeltemal fijn, moet dit nie try fix op dieselfde plek nie. Jy kan actually net een vraag, soos daar wat ek geskryf het, 9.8.3, skryf daar 9.8.3, sien onderaan bladsy 12, of waar ook al daar spasie is wat jy kan invul. Skryf het eerder heel achter, maar nou nie ergens dit traai indruk op een odd plek nie, maar skryf net baie duidelik waar jy die vraag doen. Vir dieselfde rede as hoekom ek nou gesê het, daar is verskillende mense wat die verskillende vraag merk. So vraag 10 se persoon gaan nie noodwendig sien dat jy 5.7 aan die einde dit van dit gemerk aangehou skryf het nie. Okay. Goed, algemene notas. Beantwoord asseblief alle dele van die vraag. Jy moet seker maak, dat is baie kere een in die vraag, nou antwoord jy net die eerste deel. Verwijs terug na die hoofvraag vir context. As daar een 9.8 is, en nou sê jy 9.8.1, 9.8.2, 9.8.3, ten die tyd wat jy by 9.8.3 kom, het jy al vergeet wat 9.8 gesê het. En 9.8 se sinnetjie is heel moontlik belangrik vir 9.8.3. So gaan lees gerus weer daai boonste sinnetjie en gaan kyk wat gaan daar aan dat jy seker is jy weet wat die konteks is waarin die vraag gevra word. Dieselfde vir die hele vraag 9 en die hele vraag 10 se scenariootjie. Kyk. Laat jouself gelei word deur die puntetelling. 1 punt per feit. As dit net 1 punt tel, nou nie 'n halwe bladsy se paragrawe skryf nie. Maar as dit 3 punte tel, weet jy jy moet nogal meer skryf, nie? Moet nooit een woord antwoorde gee nie, antwoord in vol sinne, maar moet ook nou nie waffel nie. OK? Bly by die punt. En gee altyd 'n rede saam met jou antwoord. Dit sal seker maak jy kry die punte. Nou hier's vir jou 'n idee, strategie oor volgorde. Jy hoef het nie so te doen nie, maar dis jou keuse. Vraag 9, 4, vraag 4, 9 en 10. Tel allemaal 25 punte. Nou wat baie keer gebeur, is teen die tyd wat jy by vraag 9 en 10 uitkom, is jy so gatvol, dat jy sulke one-liner skryf. OK? En dan verloor jy baie punte. Julle het in hierdie toets baie goed gedoen. En dit was 'n vraag 9 vraag. So dit wys my, jy kan goed doen as jy genoeg stamina het. OK, so dit is dalk 'n goeie idee om dit eerste te doen na afdeling A se kort vraag. Voordat jy al die ander kort vragies doen waarvoor jy in elk geval nie lus is nie. So, besluit wat is jou sterkpunte en los jou swakpunte vir laaste, net soos met prakties. Vraag 4 gaan oor harde ware en sagte ware. Vraag 5 gaan oor internet en netwerktegnologie. Vraag 6 gaan oor inligting bestuur. Nou, dit moet jy beantwoord uit die oogpunt van die pad uit. So, ek sal aanraai dat jy probeer die rekordeksamen theorie, probeer jou timing so uitwerk dat jy die pad fase 3 kom doen voor rekordeksamen theorie. Dat jy alles van die pad weet voordat jy rekordeksamen theorie kom skryf. Anderster vra hulle jou goed oor hoe om 'n conclusion te skryf en hoe om 'n abstract te skryf en jy het dit nog nie gedoen hierdie jaar nie. So jy onthou nie hoe om dit te doen nie. OK. Vraag 7. Social implications. Dit is goed soos gestremdhede of kwaadwillige sagte ware. OK. Vraag 8. Oplossingsontwikkeling. Dis ons praktiese werk. Julle doen gewoonlik terrible in daai vraag. Ek sal vir julle 'n opsomming gee van die praktiese werk wat julle gou weer kan deurgaan voor die teorie eksamen. En vraag 9 en 10 is 'n kombinasie van al daai voorgeges gebaseer op 'n spesifieke scenario. OK. As jy nie weet wat jy nou eintlik vra nie, maak seker jy lees jou vraag ordentlik.
Julle sal sien ek het klomp kere geskryf in die vraestel. Lees jou vraag mooi. Of julle goed misverstaan het. Neem kennis van uitsluitsels. Hê 'n highlighter by jou terwyl jy skryf. As daar staan nie of daar staan behalwe, highlight dit. Identifiseer die kernwoorde in die vraag en onderstreep dit. Kyk, as jy nie weet hoe lank jou antwoord moet wees nie, kom ons kyk gou wat die vraagwoorde. As hulle sê noem of lys, skryf 'n lys van items sonder ekstra inligting. Identifiseer noem jy net kenmerkende eienskappe wat uniek is aan daai spesifieke ding. Gee is ook net inligting sonder bespreking. Verduidelik of bespreek is waar jy by die paragraaf antwoorde uitkom. OK? Gedetailleerde beskrywings. Beveel aan of stel voor is jou eie opinie met bewyse of met 'n rede hoekom jy actually dit sê wat feite is. OK. The never ever ever. Moenie hierdie woorde gebruik sonder om te sê hoekom jy sê dit is makliker of beter of vinniger of goedkoper of julle heel favorite meer effektief nie. Nee. OK. My top tips. Gee spesifieke voorbeelde. Verduidelik hoe een ding verskil van 'n ander ding af of jy kan die twee of jy kan dit vergelyk met iets soortgelyks. Wees baie spesifiek. Jy kan nie sê die een is stadiger as die ander een nie. Watter een? OK, julle doen dit. Ken en gebruik die regte rekenaarterme. Pas op vir voordeel en voorbeeld. Ek kan nie vir julle sê hoeveel keer in hierdie vraestelle dit gebeur dat mense dit verkeerd onbeantwoord nie. Dat hulle voordele gee wanneer ek vra vir voorbeeld en andersom nie. OK, kom ons kyk na spesifieke voordele of voorbeelde. Nou doen ek dit. OK, behalwe kan vir jou actually clues gee. Behalwe kan vir jou wys watter tipe antwoorde hulle actually soek. Soos in die vraag, stel twee riglyne voor om by die beleid oor die maak van rugsteenlers by die weerbureau in te sluit. So as jy nie geweet het wat die hel van mens nou by 'n beleid van die maak oor rugsteenlers by insluit nie, behalwe gee nie vir jou twee voorbeelde. Gereelde rugstene te maak of outomatiese rugstene op te stel. So hulle gee vir jou 'n clue van watter tipe antwoorde hulle actually soek. OK. So nou kan jy nie iets totaal en al anders gaan sê nie. Hulle gee mos nou vir jou clue van die tipe goed wat hulle soek. Daai tweede ene, as jy vergeet het wat beteken hardeware komponente, gee hulle vir jou met die behalwe 'n clue wat dit is. Sien jy, behalwe 'n moederbord. As jy vergeet het. OK, vra jouself of jou antwoord misverstaan kan word. As hy misverstaan kan word, moet jy beter woorde kies. Stoorspasie is klein, kan misverstaan word. Bedoel jy nou 'n USB flash drive of wat? Stoorspasie is min, daar sy. Nog beter sal wees, dis lae kapasiteit. Maak seker jou antwoorde is nie te algemeen nie. Dit kan nie pas by 10 verskillende goed nie. Dit moet uniek wees aan daai ding. Soos jy het nou gesê met lersinkronisering, jy kan enige plek toegang tot jou lers kry as jy internet toegang het. Weet jy, dis dalk waar, maar dis nie uniek tot lersinkronisering nie. Dit is vir enige cloud storage. OK. Goed. Nou die ene is tegnies. Kyk of jy dit kan verstaan. Jy kan nie die afwesigheid van 'n unieke voordeel lys as 'n nadeel nie. Dis moeilik om te verduidelik, so gaan vir jou twee voorbeelde gee. Die een vraag aan die begin van die jaar was, gee 'n nadeel van 'n laptop. En dan sê mense, as dit pap is, moet jy dit in die muur inprop. Dit kan nie 'n nadeel wees nie julle, want die enigste alternatief is 'n desktop. En 'n desktop het anyway krag nodig permanent. OK, so as die opposite ook daai selfde probleem het, dan kan dit nie die nadeel wees nie. OK? Selfde met die volgende ene. Nadeel van 'n koordlose muis. As jy te ver is van die ontvanger, werk dit nie. Die alternatief is 'n gekoorde muis. Hy kan ook nie baie ver van die rekenaar afwerk nie. Die opposite possibility het dieselfde issue.
So ek kan nie dit lys as 'n nadeel nie. OK. Goed. Jy moet wys in jou antwoord dat jy weet wat die term beteken. Jy moet basically die definisie in jou antwoord inwerk. Die vraag was nou in hierdie vraestel. Hoekom is 'n skoolnetwerk nie 'n voorbeeld van 'n WAN nie? Jy kon nie net sê die netwerk is net in een gebou nie. Want nou wys jy nie dat jy weet wat is 'n WAN nie. Jy moet sê die netwerk is nie oor 'n wye geografiese area nie. OK. Neem kennis, jy kry slegs 1 punt vir 2 verwante teenoorgesteldes. Redes hoekom 'n biometriese leser nie werk nie, jou vinger wat vuil is en die scanner oppervlak wat vuil is, is 1 punt. OK. Verskil tussen RAM en stoor, data oordragspoed van geheue is vinnig, stoor se data oordragspoed is stadig, 1 punt. OK. Moenie vae antwoorde gee nie. Hierso is nou voorbeelde wat letterlik uit die eindeksamen uitkom waar ons goeders nie mag reggemerk het nie. Wat sal die effek wees as 'n skootrekenaar se harde skyf met 'n SSD vervang word? Rekenaar sal vinnig wees, verkeerd, ons mag dit nie reggemerk het nie. Jy moes gesê het, die werkverrigting van die rekenaar sal verbeter, omdat die SSD se data oordragspoed hoër is. Sien jy, jy moet die regte terme gebruik, nê? Hoe kan 'n streepies kodes leser se 'n winkel se produktiwiteit verbeter? Dit sal meer effektief wees, sien jy, daar bly die woorde wat ek so haat. Omdat dit vinniger is as om te tik met die hand. En 'n mens sal nie so maklik foute maak nie. Beter akkuraatheid. Die nadeel van toestelle met Bluetooth konnekteer in 'n huisarea netwerk, Bluetooth is stadig? Nee, die data oordragspoed van Bluetooth is stadig. Daai is 'n belangrike woord. Werksverrigting en data oordragspoed is soos twee magical woorde. Jy moet dit net op die regte plekke gebruik. OK. Jy moet baie spesifiek wees. Ek kon nie glo hulle was so streng nie, maar dis letterlik hoe hulle gemerk het in die eindeksamen. Stel 2 maniere voor om 'n muiswyser wat skielik onvoorspelbaar beweeg reg te maak. So met ander woorde, dit het reg gewerk, nou werk dit verkeerd. Dit was nie reg om te sê installeer die drywer nie, want die ding het gewerk. So jy moet dit herinstalleer. Jy kan nie sê laai die batterye nie, jy moes gesê het herlaai die batterye of vervang die batterye. En jy kan nie sê laai die muis nie, want 'n mens kan nie 'n muis laai nie. OK, of charge nie. Stel 'n manier voor om batterylewe op 'n skootrekenaar te verbeter. Dit was dalk toe dit nog nie bestaan het nie. OK. Stel die skerm helderheid. Kan dit misverstaan word? Ja. Stel die skerm helderheid laer. Jy moet duidelik wees. Gee 'n algemene nadeel van aanlyn stoor. Jy benodig internet vir wat? Jy moet uitbrei. Vir toegang om laers op of af te laai. OK, kan nie sulke kort antwoorde gee nie. Laastens, pas op vir kernwoorde en vrae. Gee 2 voorbeelde van biometriese toestelle. Almal sien net biometries en dan skryf hulle soos vingerafdrukke en stemherkenning. Nee, hulle vra vir toestelle, so 'n mikrofoon. En gee 2 hardeware aanbevelings vir 'n video redigeringskursus teenoor 'n woordverwerkingskursus. Dit was nou 'n vraag, ek het hom gebruik. Editing en redigering is dieselfde ding. Iemand wat video's edit, het nie 'n mikrofoon en 'n webcam nodig nie. Hulle het baie RAM nodig en 'n toegewyde grafiekaart. OK, kom ek gee julle vraestelle vir julle terug.